dink letterlik elke liewe persoon moet 'n social media account hê, whether dit Facebook is of TikTok of Instagram, I don't care. Maar as jy 1000, 2000, 5000 per dag, per week, per maand kan kry ekstra bo op jou salaris, sou jy dit gedoen het. En nou as jy my nie ken nie, my naam is Gina en 'n jaar terug was ek daar wat ek letterlik van een rekening na 'n ander rekening geld oorbetaal het, want my salaris was nie genoeg nie. Ek het in 'n kantoor gesit in corporate vir 40 ure 'n week vir 'n cap salaris wat ek nie deur kon kom nie. Ek was verlede jaar was ek 'n keuse gegee om te sê, luister, of jy begin ekstra ure werk teen dieselfde salaris of jy loop. Nou, ek het nog altyd geweet corporate is nie eintlik vir my nie, maar ek het nie 'n ander way gehad nie. Want ons het geleer, gaan skool toe, kry goeie punte, gaan werk, werk tot jy 60, 65 is en dan moet jy aftree. Nou, ek wou nie vir 'n baas toestemming vra om te gaan kyk hoe speel my kind hokkie nie. Ek wou nie vir 'n baas elke keer smeek vir 'n verhoging na 'n jaar se harde werk nie. En ek was net gatvol daarvoor om myself te probeer bewys. I'm going to try. Want as dit nie werk nie, dan val ek in elk geval maar net terug waar ek was. Maar wat as dit werk? En ek het 'n kans gevat op myself, my skills wat ek geleer het in die aanlyn wêreld. Een van die top 4 dinge wat gesearch word, is hoe om geld aanlyn te maak. Nou, ek dink baie mense het 'n wanpersepsie van dit, want hulle dink dis aanlyn, hulle moet aanlyn soos in vir 'n besigheid werk en jy sit agter 'n rekenaar en jy tik die hele dag. Nou, social media is aanlyn en jy kan actually geld maak. Partykeer 5000, partykeer 17,000 in een dag. En as jy meer wil weet, jy weet waar om my te kry. Lekker dag.